Vandag gaan ons kyk hoe om die ontbrekende getalle in 'n getalsin uit te werk. As ons kyk na die getalsin, 35 plus 15 is gelyk aan x, dan gaan ons sê, alright, 35 plus 15, dan kan jy dit op enige manier uitwerk, maar kom ons kyk, daar is 5 by die ene en daar is 5 by die ene, so dit is makkelijk om dan te sê, 5 plus 5 is 10, plus daai 30 en daai 10 is 40, en dit gee dan vir jou 50, so jy kan dan sê dat 35 plus 15 is gelyk aan 50. Kom ons kyk na nog 'n voorbeeld, 72 plus 37 is gelyk aan x, nou ek hou daarvan om die getalle onder mekaar uit te werk, soos in kolommetode, dis net om jou som uit te werk, dan sê jy 72 plus 37, 2 plus 7 is 9, 3 plus 7 is 10, so dan sal jy sê dat 72 plus 37 is gelyk aan 109. 93 minus 25 kan ons ook uitwerk so onder mekaar, 93 minus 25, 3 minus 5 is nie genoeg nie, gaan kry by die 8, 13 minus 5 is 8, 8 minus 2 is 6, so jy sal sê dat 93 minus 25 is 68. Jy kan ook 'n getalsin kry wat die ontbrekende getal, soos jy nou sal sê, in die middel van die getalsin is, 75 minus x is gelyk aan 50. Nou gaan ons dit uitwerk. Ons gaan nou sê, ons wil die getal moet kleiner wees as 75, so ons kan nou nie sê 75 plus 50 nie. Ons sal moet sê dat 75 minus 50, en dit is 25. So 75 minus 25 is gelyk aan 50. Volgende voorbeeld waarna ons kan kyk is 47 plus wat gaan vir my 90 gee. Nou om dit uit te werk gaan ek die teenoorgestelde bewerking doen. Ek gaan sê 90 minus 47. Ek het nie daar genoeg nie, so ek gaan kry by die 9. So as ek 1 gaan kry by die 9 het ek 8, dan is my 1 10. 10 minus 7 is 3, 8 minus 4 is 4. So 47 plus 43 is gelyk aan 90. Dan kyk ek net gou vinnig. Daarso het ek my 1 is 7 en 3, dit gee vir my 10 plus 40 plus 40 is 80 en dit gee vir my 90. So ek weet my antwoord is reg. Jy moet altyd jou werk kontroleer om seker te maak dat jou antwoorde reg is, jy kan nie net skryf en dan maar net aanneem, alles is reg nie. Jy kan ook getalsinne kry wat die eerste getal, die onbekende getal is wat jy moet bereken. Hierso sal jy nou sien, x minus 36 is gelyk aan 29, en nou gaan jy die omgekeerde bewerking gebruik, want daai x, die onbekende getal, moet die grootste getal wees van die twee. So jy gaan dan sê, 36 plus 29, 6 plus 9 is 15, dra oor, 3 plus 1 is 4, plus 2 is 6, dis 65, so met ander woorde, 65 minus 36 is gelyk aan 29. Ons kan ook kyk na x plus 51 is gelyk aan 68. Hier gaan jy ook die omgekeerde bewerking gebruik, en die omgekeerde bewerking van plus is minus, omdat die getal x, die onbekende getal, moet kleiner wees as 68, want x plus 51 moet vir jou 68 gee, so jy gaan nou sê 68 minus 51, 8 minus 1 is 7, 6 minus 5 is 1, dis 17, so met ander woorde 17 plus 51 is gelyk aan 68.